dankie dat jy jou week afsluit saam met Nuusdag om 8. Bly ingeskakel vir die jongste nuus en interessante stories. Ons het onder meer nuus vir pendelaars, die jongste oor die massamoord in Nieu-Seeland, weerkrag en 'n sampioenboer wat bewys 'n aanhouer wen. Dit was ook weer 'n bedrywige naweek wat sport betref. Ons bring vir jou rugby, cricket, sokker, tennis en Formule 1 nuus in die sportsegment so 'n bietjie later. Een voorlopige verslag dui daarop dat die onlangse vloede in KwaZulu-Natal meer as 100 miljoen rand se skade aangerig het. 7 mense is dood, waaronder 12-jarige seun van New Hanover. Die LUR van Samewerkende Regering en Traditionele Sake, Nomusa Dube Ngube, het vandag die land ingelig oor die nadraai van die Fratsvloede wat verlede Sondag verwoesting gesaai het. Dit was die tonele wat die land 'n week gelede aangegryp het. Talle is dakloos gelaat en hulle aardse besittings is verwoes of meegesleur. 'N Ma en haar 12-jarige seun is onder die 7 sterftes en groot skade is aangerig. Reports so far estimate to 100 million the amount of damage to furniture infrastructure. Minstens 7000 huise in en om Durban lê in puin. Infrastruktuur is ook erg beskadig. Backlog is still very, very significant. We have about 290,000 informal structures. We can't do all of them at one time. Die regering en noodlenigingsorganisasies staan die slagoffers steeds by. Dit was 'n donker naweek oor groot dele van die land met beerkrag wat ingestel is, soms selfs fase 4. Ekonome reken die Suid-Afrikaanse ekonomie verloor gemiddeld tussen 1 en 2 miljard rand per dag as gevolg van beerkrag en veral klein besighede sukkel om kop bo water te hou. Nuusdag het by eienaars van klein ondernemings gehoor hoe beerkrag hulle sakebelange knou. 'N Klein bakkery wat gister die spysenering vir 2 troues moes doen, moes gister by 4 ander bakkerye aanklop vir hulp met die bestellings. Die eienaar sê dit is maar net een van die vele krisisse wat beerkrag veroorsaak. The problem is not only from a financial point of view, from a production point of view as well. Every time we have something in the oven, we can't keep the production that's coming out, we have to throw it away. So at the moment I'm losing lots and lots of money at the moment. They don't realize the major impact this is having towards small businesses. Minute nadat Nuusdag die bakkery besoek het, het die krag afgegaan. Die kragonderbreking was nie op die beerdkragskedule nie. Ons het begin 'n bak en 12:00 toe gaan die ligte net weer af. En ons is was besig om brood en broodroetjies te maak. En het die ligte net afgegaan en ek het 'n hele klomp deeg nou. Dis die deeg wat ons nou brood en broodrolletjies moet gemaak het vir vandag vir bestelling. Ons kan dit nou nie gebruik nie. Sommige besighede het in kragopwekkers belê, maar sê dit is nie 'n volhoubare oplossing nie. We obviously don't have a big enough generator that powers everything, which means that only part of our store functions when we don't have electricity, which means that you either lose out on business or you lose out on stock because you can't keep your stock cold and at the temperature that it's supposed to be at. I've had to borrow a generator because they're quite expensive, yeah? So I'm busy using that at the moment during load shedding, but because of the amount of load shedding, the generator struggles. If the load shedding continues, I don't know if I can afford the cost of running on a generator full-time, and then staff will get cut. Fase 4 beerdkrag sal na verwagting tot sowat 11:00 vanaand voortduur. Eugenie Griegen vir Nuusdag in Johannesburg. Daar is 'n dringende behoefte aan rehabilitasiesentrums vir veral dwelmverslaafdes in Port Elizabeth. Die behoefte het ontstaan nadat die Nasionale Raad vir Alkoholisme en Dwelmafhanklikheid, bekend as SANCA, sy deure verlede jaar in die baai gesluit het. 'N Gimnasium-eienaar het ingespring en gaan binnekort sy huis in rehabilitasiesentrum ontskep. Dave Coleman glo 'n gesonde liggaam huisves 'n gesonde gees. Die eienaar van Dave's Gym in Port Elizabeth se lewensdroom vir 'n rehabilitasiesentrum in die gebied is op die punt om 'n realiteit te word.
Die Nationwide Treatment Center, wat uit sy huis bedryf gaan word, gaan help om die groeiende dwelmprobleem, vooral onder jong mense, te takel. Die mense roep die huis op monument en stuff like that. Die monument moet alive word met possibilities en hoop. Onze mense praat net van die gangsterism, maar in die northern areas is die meeste kerke, is die meest godvreesende mense in die northern areas. Die sentrum gaan een holistische benadering volg. Die sentrum gaan van groot nut wees vir ons gemeenskap. Dis reg langs aan een van ons grootste winkelsentrums in die noordelike areas en is ook reg langs aan een van ons grootste taxi service providers. Nationwide Treatment Center will have an holistic approach towards the substance abuser, but also catering for family counseling and obviously the skills development section will also play a role and we also looking at prevention programs. Die behandeling vir verslaafdes sal ook met vaardigheidsontwikkeling gepaard gaan. When you look at rehabilitation, looking at cleansing the body, basically. But in order for a patient to be reintegrated into society, I think skills development actually plays a vital role. Because during skills development, we're dealing with the problem solving and decision making. Roslyn Klaassen vir Nesdag in Port Elizabeth. Twee mededingende taxiverenigings word verplig om in die openbaar vir pendelaars om verskoning te vra, aldus die verenigings se sambreelorganisasie, die National Taxi Alliance. Pendelaars moes skarrel om vervoerreëlings te tref nadat 6 taxistaanplekke en routes in Soweto gesluit is weens taxigeweld. Die Wata en Nandoe verenigings moet hulle nou verbind tot vrede en veiligheid. Dit gaan moontlik weer 'n blou maandag wees vir sommige taxigebruikers in Soweto, met 6 taxi staanplekke en routes wat steeds gesluit is vir minibus taxis. Verenigings het nou ingestem om volgens hulle permitte te werk en 'n moniteringskomitee saam te stel wat nakoming sal verseker. Hulle het ook ingestem om nie privaat veiligheidswagte by taxi staanplekke aan te stel nie en die staanplekke en routes wapenvry verklaar. We have to apportion blame on ourselves first of not being able to can resolve our differences through dialogue. But at the very same time, government should also take a responsibility for having actually registered, you know, different operators on the same route without giving them clear parameters on to how to operate. 'n Gemeenskapsvergadering gaan die week gehou word waar tydens die Wata en die Nandoe verenigings na verwagting om verskoning sal vra. It is well and proper that we stand before the communities. We are compelled. Look, these are the people that we serve and we did not give them proper service as a result of us getting at each other's throats. Hy hoop die LER vir vervoer in Gauteng, Ismail Wadi, sal binnekort die routes weer oopstel. We are quite optimistic that this could happen within the next week. Taxi-operateurs wat die geslote routes gebruik, sal met R25.000 beboet word of 6 maande se tronkstraf opgelê word. Die vakbond Popcrew ontken dat daar 'n dreigende staking deur polisielede is. Die vakbond sê die bespiegelinge veroorsaak net verwarring. Dit volg nadat lede van die nuutgestigte vakbond SAPAWU gesê het baie van sy lede word oor die hoog gesien as dit by bevorderings in die polisiediens kom. Popcrew sê hy verteenwoordig steeds sy lede en dat 'n ooreenkoms wat verlede jaar geteken is binnekort vrugte sal afwerp. Die vakbond is wel krities teenoor 'n mede-ondertekenaar van die ooreenkoms, SAPU. Funny enough, it was only when these agreements or the implementation of these agreements ensued, or then when they started making all forms of uncalled for allegations. To the members, we want to assure them that this agreement is definitely going to benefit them. As indicated earlier on, it is a phase-in approach and thus members will obviously not benefit at the same time, but within a 3-year cycle. What we want to state on is that it is not necessarily our business and priority to talk about SAP. We are, however, forced into this terrain because of their deliberate misinformation and deception.
Die Gautengse regering gaan nie meer sake doen met die beleerde maatskappy Bosasa nie. Die provinsiale regering het alle kontrakte met die maatskappy, nou bekend as African Global Group, beëindig. Die premier van Gauteng, David Makura, sê die raadgevende raad oor etiek het die kontrakte met Bosasa hersien. Hy het bevestig dat die provinsiese departement van maatskaplike ontwikkeling oor die afgelope 15 jaar 600 miljoen rand aan Bosasa oorbetaal het. Dit stem ooreen met 'n kontrak vir 'n sentrum vir die geregtigheid vir kinders wat in 2003 onderteken is. Die Nasionale Departement van Korrektiewe Dienste het ook verlede maand vir Bosasa 30 dae kennis gegee vir die beëindiging van kontrakte. Johannesburgse plastiekherwinningspoging skiet ver tekort. Meer as die helfte van die 1,8 miljoen ton plastiek wat Suid-Afrikaners jaarliks gebruik, word nie herwin nie. En kenners waarsku dat daar skouer aan die wiel gesit moet word, veral in die Goudstad. Die hope rommel in Johannesburg groei daagliks en die plek om dit te stoor word al hoe minder. Johannesburg behaal net 40% van sy plastiekherwinningsdoelwitte. We are confident that whatever we recycle and whatever recyclers collect ends up in the right space. But we still need to do a lot more than what we're currently doing. Herwinning is verpligtend in meer as 230 Johannesburgse buurte, maar daar is geen gevolge vir die inwoners wat nie die verpligtinge nakom nie, omdat daar nie strafmaatreëls is nie. Die metroraad het meer as 1500 informele vullisverwyderaars geregistreer om herwinningsdoelwitte te probeer bereik. Nagenoeg 26 miljoen mense is geregistreer om op 8 Mei te gaan stem in die nasionale verkiesing. Die marknavorsingsmaatskappy Ipsos maan kiesers egter om mooi te besin oor waar hulle kruisies trek. Hulle het ook gewaarsku dat diensleweringsbetogings moontlik kan toeneem in aanloop tot stemdag. Paar weke voor 'n verkiesing is daar gewoonlik baie meer service delivery protests. Want almal weet, daar's meer kameras, daar's meer journaliste, daar's meer mense wat gaan vra. Kiesers moet luister na wat die politici sê. Gaan na die vergaderings toe, maar gaan na verskillende vergaderings toe. Moenie net na een party se vergadering toe gaan nie. Moet ook nie die politici glo nie. Want onthou, hulle maak nou beloftes en baie groot beloftes wat baie van hulle nooit kan nakom nie. Die eerste minister van Nieu-Seeland, Jacinda Ardern, het vandag 'n blommekrans neergelê. Dit is ter herinnering aan die slagoffers van die moskee-skietery Vrydag wat die lewens van 50 mense geëis het. Dit is die ergste massamoord in die land sedert oorlogtye. Veel meer mense kon dalk gesterf het as dit nie was vir die heldedade van een van die aanbidders nie. Soos meeste van die aanbidders in die moskee het Abdulaziz eers gedink iemand skiet klappers. Maar toe mense begin skreeu hulle word geskiet, het hy besef daar is groot fout. Hy het buitentoe gehardloop en 'n man in 'n weermaguniform gesien. Aziz het na die naaste voorwerp gegryp en die aanvaller daarmee gegooi. Dit het die aanvaller laat spaander. In die proses het hy een van sy vuurwapens laat val en Aziz het hom agterna gesit. He dropped his gun and ran and I chased him. And I chased him and sat on his car and what I did, I had that shotgun in my hand and I threw on him like an arrow. I threw the shotgun and that shotgun actually smashed his window and I could see him is frightened. Then he swear at me and he just took off. Brenton Tarrant, 'n 28-jarige Australiese burger, word aangekla van moord en verskyn op 5 April weer in die hof. Nog buitelandse nuus. 'N Verslag van die nuusagentskap Reuters het besonderhede bekend gemaak oor die laaste minute van die Ethiopian Airlines vlug waarin 157 mense 'n week gelede dood is. 'N Anonieme bron sê vlug 302 het teen 'n buitengewone hoë spoed gevlieg en net na hulle opgestyg het. 'N Vlugopnemer transkripsie dui aan dat die vlieënier toestemming gevra het en toe regs gedraai het. Volgens berigte het die vlieënier paniekerig geklink. Hy het 'n vlugkontroleprobleem aangemeld en kort daarna het die vliegtuig van die radar af verdwyn. Die ondersoek duur voort.
Honderde mense het die koue in Rusland trotseer in 'n poging om 'n wêreldskierekord te verbeter en hulle het dit in hulle baie kostuums gedoen. Deelnemers het hulle helderste strandgewate aangetrek vir die feestelikhede. Toeskouers het die deelnemers toegejuig, hoewel die wêreldrekord staande gebly het.